Goeienond almal. Dit is Elbos skooltyd. Kom ek gou kyk. Moet net seker maak om dit is live. Sê nee ja, kom ons kyk wie is daar. Baie baie welkom. Ek het vanaand self gesorg vir 'n koppie koffie en want dit is bitter koud, maar is heerlik. Die reën val wonderlik. Die Clanwilliam dam is besig om vol te stoot en ons is 50%. Ja, man, hy gaan vol word. Ja, hy gaan man. Hy. Mm. So lekker. Kom ons kyk wie's daar. Gertrude. Blessings vir almal van 'n koue night. Oeg, ek kan onthou ons jare dan by Brackpan, 'n koue daar in kan daar, Nigel kan raak. Ja, dit is koud. Kom ons kyk gou wie's daar nog. Sê vir ons hallo. Manfred, Leon en Lievelet is hier. Henry. Manfreds. Alraai, son taal is vinniger as wat my rekenaar is. So ek kry die live kommentaar hier van die kant af. Uh, wat sê vir ons hallo julle. Dis lekker om Christel, dankie Christel. Sy's by. Uh, so's lekker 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 hom jy lê buite hier. Ag man, dit is so heerlik hierdie hierdie maandagaande al wyn en hester. O, hey, Christel. Oh, sien. Nou kan ek vir julle laat sien opgaan dat julle sien as julle nou oulik is nê nee, en dan en julle sit nou 'n prentjie by dan kan ek nou actually julle prentjie live maak. So of julle story. So dis lekker om julle daar te hê. Dis so groot voorreg. Dis vir my en Chantal 'n Goeie ding is vir ons se voorreg. Uh ons maak dit nie ligtelik nie. Dit is vir ons so voorreg dat jy hierdie tyd uitkoop om saam met ons op 'n maandag aand die TV en al die ander goeie se een kant te skuif en tyd te maak vir Bybelstudie en dit kan nie anders beter tema dink om te bestudeer as Jesus se lewe nie. Ja, dankie Tom. Ek gaan vir jou opsit Tom. Hallo, daar s'y. So my my uh kom mens so bietjie laat as hy terrein jy wil gou sê ehm kom ons kyk hoeveel is al live jy's 12 ouens wat al kyk nê nee? so kom ons sê vir ons hallo dan kan ons vir hulle almal net lekker hallo <coughs> sê ons gaan saam bid in uh, ek my laaste sluk koffie vat mm. ah lekker kom ons bid saam Vader God, ek bid vanaand Heilige Gees, dat U wat die Gees van waarheid is en die Gees van lewe. Hier word uit edie saad van die woord vanaand in ons harte kom lewendig maak. En selfs lank na vanaand dat U ons sal besig hou om verder ondersoek in te stel die woord te te verorber, te digest en laat u woord gestilte sal vind in ons harte, ons lewe, ons denke, ons waardes, ons uitkyk op die lewe, op alles wat ons doen. sal gever gewees volgens u woord. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons sê, Hendrie, ag, geslag het om weer van julle, ja, het julle gemis, Hendrie, Melizande. Melizon. Dit <laughs> sou lekker om julle te sien en dan het ek gisteraand vir my sê vir my Jan hoe doen jy dit dat jy selfs as toe na fout gaan en die kameras val en wat ook al dat jy net so op kop hou en ek moet sê ek dink daar's iets daarvan dat jy sê toe for maar by die radio ook doen nee as dit jy sien die mense jy sien so deur die kamera waar die ouens waarle is um, dankie vir Olma sy het so vir ons 'n pragtige foto van haarself gestuur en 'n pragtige van haar plekie ja waar sy Bible School geniet en dankie ooma vir daai bemoediging. Dit op die regte dag en tyd gekom. Het ons daai bemoediging nodig gehad. So ja, stuur vir ons asseblief julle getuienisse, wat het die kursus vir julle beteken? Wat se denkskuewe? En dis die woord metanoia nê wat ons die heeltyd van denke verander, dinge in 'n nuwe lig sien. En wat gaan vir jou oop? Wat maak die Here vir jou oop wat jy byvoorbeeld nie voorheen gesien het nie? Nou ja, verlede week moeilike eene, baie van julle het 'n bietjie uitgecheken met die huiswerk wanneer ek vir 'n opstel gevra het. Maar ek moet hom ook redelik wees. Julle gaan dalk 'n langer tyd nodig hê om daai een te werk. So eintlik het ek dalk te haastig om dit al weer terug te verwag. Maar ek gaan op 'n stadium, ek dink ek sal dit sommer doen om my teses waaraan ek gewerk het rondom my meesterstudies, ehm uh, miskien vir julle te gee, maar die, die gedagte net is dit is dat as jy 'n ernstige gelowige is, wat te klou almal van julle is dan boer daar iets te wees in die lewe 'n onreg, 'n verkeerder welk in die ekonomie, die politiek, filosofie, so manie die lewe, die praktyk hoe mense met hulle kinders werk, ouerskap, die hele kwessie in die gesin, huwelike, daar's soveel aspekte van die lewe waar jy kan begin skryf en sê wat is God se regverdigheid? Wat is God se reg oor hierdie aspek? en dat jy dan so 'n bietjie oor gaan gooi oor waar mis ons Jesus en waar kry ons Jesus reg. En dis waaroor my teses basies gegaan het, is ek het gekyk na 300 jaar se geskiedenis veral betrokke die boer en die plaaswerke en waar het beide byna 'n gemeer. Christus wel regkry en wat ons Christus gemis en dis wat oor my studies gaan het. En eh uh, dit maak jou denke so 'n bietjie oop wanneer ons Christus as te ware you apply him, nee, in in die lewe eh uh, om regte bring in hierdie lewe. So dit was die doel van daardie huiswerk en ook daarmee gevra het vir a, vir 'n opstel. So, maak jy weet vat jou tyd, begin solank in een te werk werk met hul bronne werk jy goed en laat die Here dan deel jou ook 'n stuk waarheid vir ons kom oopbreek. Nou ja, vanaand <coughs> die onderwerp van regte oordeel en Jesus is die regte oordeel. Dis waar hoe die hele boek eintlik handel en dit is dat Jesus is die liniaal, hy's die skietlood wat seker maak dat die muur reguit gebou word. Hy's die waterpas, hy is die stemintoetser, nê? Nee, Daai is toestel wat ons gebruik om seker te maak ons is op nood. Hy is die algehele standaard van goed. En ek dink as ek daar wegspring, dan het ons eintlik nie 'n verweer teen oor God se oordeel nie. Want Christus se oordeel is altyd regte oordeel, nie die oordeel van 'n mens nie. En wanneer ons dan ook in debatte met mense betrokke raak en leerstellings en so aan, ek hou maar op 'n weg van die goed af, want die goed waaraan ons vashou is nie die leerstellings van 'n mens nie, maar die leerstellings van wie Jesus is. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. En uiteindelik is hy die maatstaaf. Hy is die maatstaaf vir jou huwelik en vir finansies en vir vergeen en vir waardes en vir denke en vir heiligheid en alle aspekte van die lewe. Is hy die regte oordeel, die regte plan, die regte lyn en reg van God? Wanneer ons Christus mis, is ons besig met sonde. Sonde is om Christus te mis. Sy karakter, sy menswees, sy uh, heiligheid van sy genade wat hy in ons wil werk deur die vrug van die Gees in ons karakter, die waarhede hoe hy geleef het in elke aspek van die lewe. En uiteindelik is ons mees heilig en reg wanneer ons in Christus is. Nou ja, die woordjie, julle kan in die notas dit sien, oordeel kom 166 keer in die Bybel voor, maar die woord eh uh, of die woord genade 166 keer, maar die woord oordeel kom byna 2 keer soveel voor en dit is 293 keer. Ons is maar bang vir oordeel want ons kry dadelik die idee van raas beklei niemand hou daarvan uh, om gekritiseer te word nie en ek staan sommer eers in die ry, niemand van ons hou daarvan om op foute gewys te word nie. Veral as jy hardwerk om dinge reg te doen. Wil jy nie hoor o, maar jy het nou dit en dit verkeerd gedoen nie. Veral nie nie werksplek nie en dan weet ek van julle gaan sê ja, vir mekaar sommer dan die huis kyk en nog minder van jou lewensmaat. Uh, ek weet ek sukkel maar wanneer Chantel my het krit, vir my kritiseer, dit is maar vir my 'n moeilike ene. Maar ja, so iewers word ons dan groter en sterker oor tyd. Nou, <coughs> wanneer ons kyk na nou, Oordeel die beste manier vir my om dit te verduidelik is in afrigting. En adel wat nou ons deel is van ons gemeente so voorreg gemaak en ons met dit te en vanoggend was dit vir my lekker ek en Santal en ons kuier saam en sy begin gou vir ons te leer oor hoe jy deur die toonlere gaan die halwetone en dan die werklike tone en hoe en dan doen sy dit en dan besef ek gouste ek skiet ek kort maar vonnie kan verstem afreikdingen sê sê op hierdie stadium toets, is hy al stemtoetse sê op 50% kapasiteit want hy het nie al stem geoefen volgens die standaarde die reëls vir goeie stemoefening so dat daar stem nog meer kan doen en dat hy nog mooier kan sing nie nou nie so met stem afreikdingen wanneer jy dink aan 'n Pavarotti of iemand wat ek ek veral is baie lief vir Baba Straisent wanneer sy sing, dit sê hy 'n sekere nuance van van sing, hoe sy haar asemhaling beheer, die note wat sy kragtig daar kan hou en dan hoe sy 'n stukkie emosie en musiek kan loslaat wat jou diep raak. Nou, ja, dit kos oefening en eksakte afrigting en jare se oefening om daai stem te oefen om dit te kan regkry. Dieselfde geld vir gitaar en enige instrument speel. Ons kan dink ons sing, maar daar is tog 'n standaard wat net meer effektief is wat dalk hou te spreek en uiteindelik is afrigting en hierdie kan jy iewers neerskryf is pragtig. Afverstrenging in musiekval is om die klanke, die nuances, die foutjies wat ons maak wat uiteindelik versteurings bring, wat aandag aflei. As ek vanaand met julle praat, dan moet ek ook met konsentreer, om my stem reg te laat resoneer, om nie te veel m mm te sê nie en nie dit te veel te doen nie want Mense kom dit agter en dit raak later vir ewetasie en dan word aandag afgelei van die boodskap. So sprekers of wat jy ook al doen, of dit houtwerk is en of dit 'n uh, werkplek werk is, doen ons al 'n meer akkuraat sodat die verstoringe, die hindernisse uit die pad uitgeruim kan word sodat dit waarvoor ons werk sterker en meer effektief kan deurkom dan weer 'n barbarstroy sind. Al stemme so geoefen dat jy hoor die klink helder note, die woorde uitspraak is perfek. Jy mis nie die uitspraak van enige woord nie. Jy hoor presies wat sy sing. Dink aan hoeveel sangers jy na luister wat jy nie kan hoor wat hulle sing nie. Jy kan nie die uitspraak reg hoor nie. Dit alles het doen met oefening. Nou, ek onthou toe ek die eerste keer in 'n klank uh studio was, 'n uh, opname at hoë. Ag, oh, man, dit moet embarrassing. Want daar hoor jy soveel meevakter. Jy hoor die asemhaling, jy hoor die klip klank en jy hoor te veel spoegie in die, in die mond wat skielik gehoor word deur daai baie suiwe goeie mikrofone. En dan moet jy gaan oefen en hard werk en afgerig word. Nou, afgerig dit jy gaan leer, gaan nie vir jou vertel hoe wonderlik jy sing nie. Hulle gaan van die minuut wat hulle na jou luister vir jou sê wat jy verkeerd doen sodat hulle daarin kan werk vir jou oefeninge kan gee wat jy moet doen sodat jy dan daai foute kan oorkom En dis spesies hoe ons oordeel hier op aarde moet sien. Ons is besig dat die Heilige Gees, hierdie woord, die kerk, die vyfvoud bediening, die liggaam van Christus, al hierdie aspekte wat God gebruik, ons afrig sodat Christus al en meer gestalte in ons kan vind en sê iemand net jy gee vir ons 'n thumbs up en 'n miskien 'n handeklop daarvan die kant af van dat is 'n stelling wat met simbole gepaard moet gaan. Nou Jesus is die gesonde oordeel van God. Mense hou vas nê by hierdie vers dat hy die wêreld so liefgehat het, hy sy enige bose seën gegee het sodat wie wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die Here dan sê hy so, God het nie sy seun aan die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie en om glo word nie veroordeel, maar wie nie glo nie is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. Nou hier is 'n paradoksale vers, want hulle nie kan sê hy oordeel nie en dan in die volgende vers sê hy dat as jy nie in my glo nie, is jy alreeds veroordeel. Ons wil nie geoordeel word oor sonde nie. Ons wil nie aangespreek word op foute nie maar dit is die sonde en foute en mis Jesus lewe wat soveel skade bring aan mekaar. Sodat dan nie nodig wees julle dat ons met baie meer erns en met baie groot groter passie en inspirasie ons self oopstel vir korreksie, vir vermaning, vir wys my waar ek verkeer, doen wys my waar kan groei. Ek moet sê oor die jare omdat ek al so baie ooppreek en ek moet sê hierdie hele hoofstuk wat ek hier geskryf het gaan uiteindelik 'n boek word op sy eie. Ek is al so halfpad met daai boek besig, maar Ek voel daar's 'n behoefte dat 'n mens hierdie aspek in die kerk moet aanspreek op sy eie want daar't so negatiewiteit oor jare gekom van die vervloë da waar ons ouers was en die ouer mense was streng en daar was oor sonde gepreek en goed was aangespreek en iewers het ons nou so liberaal geraak ons wil nie hoor wat is verkeerd nie ons wil nie hoor wat se lewenstyl nie vir God aanneemlik is nie en ons wil veral nie hoor wat jy doen en dat jy die koninkryk van God gaan nie beerf as jy dit goed doen nie. Ons wil dit wou. Ons wil net goed gepraat word, geprys word en vertel word hoe spesiaal jy is. Nou al die mense het reg te lewe wat ons in die laaste 40, 50 jaar beleef het in humanisme, is die wêreld nie heiliger meer georden in die tronkers leef nie. Daar's 'n balans. Iver is dit nodig dat in ouerskap ek nie net my kind prys nie. Natuurlik is dit nodig om te prys om van hom te sê, "Well done." Daai balans weet ek is baie keer moeilik. Ek het eendag met 'n boer gepraat, hy sê, "Jan, my hele lewe, ek is nou 55 jaar oud, 50 jaar dink ek. Hy sê, "Het my pa nog nooit vir my gesê, "Well done." <laughs> dis vir die ah uh, dis die ander kant nê nee, hy pa sê nie die hele tyd en wys nie die hele tyd foute uit in sy pa doen dit met 'n absolute goeie hart hy hom wil help hy wil hom red hy wil vir hom net nog beter maak so die seun ontvang dit van sy pa maar dit sou net so grys wees aan nader van hom sê iets like wonderlik. Hoor, dis wonderlik kan jy leer hoe dis 'n balans is nie die een of die ander nie maar beide want nou, wanneer ons oor genade dan nou praat dan is dit vir my so mooi dat die oordeel is en Christus Jesus weggeneem en God het as te ware sy oordeel uitgestort op Christus. Nou dit gaan ek 'n bietjie nou-nou kwalifiseer want dis nou waar ouens vandag kom en sê maar daar is nie meer oordeel preke vandag nie. Dink is eenvoudig nie waar nie. Christus is nog steeds relevant en ek gaan nou vir julle wys hoe hy die heeltyd sonde baie aanspreek. Kom ons kyk gou hier. Matteus 11 en ek is nou in bladsy 128 by my. 138 in die boek. 138, hoes, ek so baie bladsye uit by my. Reg, Chantel sê dit is 138 in die gedrukte boek. En die uh, topopskrifie daar is as jy daai lyntjie soek waar ek nou die versies wil aanhaal hier in die middel waar hy sê oor die Fariseërs Matteus 11 vers 20 en dan sê hy elende wag vir jou Gerassin. En dan kyk gou na hierdie versies en jo Julle nou ek sit net gou-gou myself in die gehoor, né? Nee, onthou daai ouens was almal met swaar gekry, het moeilik gehad. Ehm um, hulle wou 'n verlossingsboodskap hoor. Hulle wil net hoor hulle is okay en fantasties en alles gaan goed uitwerk en 'n goeie deel van Jesus se bediening is die saligspreekinge en al hierdie wonderlike positiewe goed en hy's maak die siek eens gesond. Maar dan die volgende oomblik om dit te hoor hoe iemand letterlik amper man jy hoor die oordeele van God elende wag vir jou goral sê dan wat hulle doen en hulle nie bekeer nie en dan ek gaan hierdie hele gefasie lees Jesaja 5 vers 20 en kyk kyk of jy hom in jou Bybel saam met my kry Jesaja 5 vers 20 tot 25 hy sê elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg wat van duisternis lig maak een van lig duisternis wat bitter soet noem en soet bitter ellende wag vir die wat dink hulle die wysheid in pakh wat dink julle in julle verstand skuif dit gee hierso. Elende wag vir die wat helde is by wyndrinkery, dapper by die meng van hulle drank, want die skuldige vryspreek vir omkoopgeld, maar onskuldige sy reg laat omneem. Daarom sou stoppels deur vuur verteer word en hoë en vamme opgaan, so sal dit met julle gaan. Hulle is al met wortel en tak uitgeruik word want hulle het hulle nie gesteer aan die openbaring van die Almagtige nie. Hulle het die woord van die Heilige van Israel verwerp. Jo. Miskanas te ware hierdie een vers skrifgedeelte voor op die rapport sit en net sien mensdom. Vraës julle op pad hier en ons dink aan al die debatte rondom die guys, die debatte rondom rasisme, die debatte oor ryk en arm, die debatte oor menseregte. Julle dis die kerk is verdeel wanneer ons oor hierdie goed nie by antwoorde kan uitkom nie. Egskeiding, eg breek. Die kwessies wat in die, van mense wat geld misbruik en kurs hipsie En dan kom ek terug na waar Christus gekom het en gesê het maar daar's iets dat wanneer jy waaragtig vir Christus staan en jy lê onthou ek sê in die begin van hierdie hoofstuk is nie vandag my opinie nie dis wanneer jy vir Christus staan want hy is die oordeel van God En kom ons kyk verder. Jy like kan vinnig skiep daar waar hy praat van die ellende teen die skrifgeleerdes, die wetgeleerdes, die wat hulle vol eet, die wat wag en nou lag en hulle self geniet. Uh hy praat hier oor hierdie reg, maar dan kom hy in die regte stoel oordeel van Christus. En hierdie is baie interessant, jy kan so 'n bietjie meer daaroor gaan lees die bemma stoel of die regte stoel wat letterlik 'n verhoogde stoel wat uh, op plekke ingerig was in daardie tyd in Palestina en in Romeine dit veral gebruik om hofsprake uit te lewer en omdat dit altyd in die publiek moes plaasvind, onthou daai tyd was die geboue nie so toes as vandag nie gaan dink manipulargange van Efese en so aan sal so sy die verhoogde terras waar dan die regter wat 'n saak moes beslis dan daaroor sou regspraak lewer. En dan in hierdie vers wat ek dink ons net altyd raak lees, Nuwe Testament 14 vers 10 wat sê ons sal almal voor die regte stoel van Christus gestel word want daar is geskrywe so waaragtig as ek leef sê die Here voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely. So sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap G. Niskan omheen sien, kom ons maak die boeke toe laat hierdie woord net in ons harte insink want dis 'n groot woord. Jy kan met mense stoei en stray, jy kan met die kerk stoei en stray, maar aan die einde van die dag gaan jy voor Christus nie wegkom nie. Hy is die finale wit troon oordeel waar hy die regspraak gaan lewer. Ons sien dit in 2 Korintiërs 5:10 verder want hy sê ons sal almal voor die regde stoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het. Sjoe. Volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad. Ja, ons word nie gered deur ons werke nie. Maar ons word wel beloon volgens ons werke. So geloof Verskoon tog in Christus en dat ons sy geregtigheid aantrek is iets wat ons nie self kan werf nie, is iets wat hy doen. Dis oor redding plaasvind, maar dan as gereddes gaan wat ons doen en dan sê hy duidelik wat jy met jou liggaam doen. En dit herinner my aan 1 Korintië 6 waar hy ook sê julle ledemate, julle liggaam, jou hande, jou voete, jou fisiese liggaam, jou oë, jou fakultäte was eens in diens van Satan maar nou in diens van die Here. So daar behoort 'n baie duidelike verskil te wees. En die groot moeilikheid jyle wat ons vandag het is dat daar so baie mense in die middelgrond is wat sê hulle is Christen, hè. Wat sê hulle is gelowig, wat sê hulle is kinders van die Here, maar hulle leef net soos wat hulle wil. Dit is 'n probleem. Nou ja, verder, hier kan in hierdie gedeelte mooi lekker gaan deurlees waar hy sê dat almal se werke gaan getoets word 1 Korintiërs 3 vers 10. Miskien daar gedeelte waar hy sê ons werk gaan getoets word of dit van hooi of dit gebrand kan word. En ek maak 'n stelling, ek kry nie nou die sinnetjie nie, maar ek het dit iewers geskryf dat Ons as kinders van die Here verwelkom die vuur van God en ons is as te ware soos 'n veld wat klaar gebrand is en as die vuur dan kom, kan hy nie weer oor ons brand nie, soos wat jy 'n voorbrand doen vir 'n vuur. So verwelkom ons as kinders van die Here die vuur van God sodat hy ons kan oordeel, kan toets, kan bepaal, sodat ons dan wanneer die finale oordeel kom vir hy gespreek sal wees. Nou desond dan praat hy ook dat hierdie troon oordeel is nie net vir sonde en sleg nie, maar dis ook die beloning plek waar God vir ons gaan vindikeit. Nou julle hierdie jy is kosbaar, want baie van ons wat reg doen en reg leef, kry nie hier op aarde die beloning, die dankie, die erkenning vir die reg wat ons doen nie. En dan sit 'n verblydende, wonderlike nuus om hierdie skriffies een vir een deur te lees oor wat en vir wat jy wel beloning voor God sal ontvang. En onthou, dit is weer vir almal. Met ander woorde, by daai troon gaan almal luister. Onthou ਉਸe tyd wanneer ewigheid geen tyd nie en almal gaan luister hoe elkeen beloon gaan word vir volgens dit wat hy gedoen het. Soof ons versoekinge verdra het, God ywerig gesoek het. Trou was in ons bediening, uh die aspekte van dat ons mense na Jesus toe gelei het. Al hierdie aspekte van reg leef, reg wandel, Doelgerigheid in ons Christenwandel gaan lees gaan en ek wil julle uitnooi. Hierdie is 'n lekker Bybelstudie om sommer te doen. Die spesifieke dade wat God van waarde ag en sal beloon. Gaan kyk na daai versies, gaan lees hulle elkeen. Ek lees hulle maar net hier en ek is lief in die boek om al die versies aan te haal, maar dan gaan die boek twee keer so dik wees. So gaan kyk gerus na die versies en gaan sien. Goeie rentmeesterskap, daar's 'n beloning om in Christus te bly, welwillendheid ensvoorts ensvoorts. Dan praat ek met die Lekker Bybelstudie die onverwelklike kroon, die kroon van humblede skap, die kroon van geregtigheid, die kroon van heerlikheid en die kroon van die lewe. Nou wat kosbaar is dat in vandag van ons wat beloning ontvang of 'n eervermelding kry by een of ander prestasie of 'n diploma of sovoorts wat ons sou ontvang, hierdie goed is maar tydelik, nê, nee, mense vergeet dit. Maar in die ewigheid is die kroon wat ons dra ewig. Nou kom onthou ouens wat nou al visioene en ervarings gehad het van eh uh, hoe dit sou wees in die hemel het hierdie belewennisse gehad dat in as hulle mense ontmoet wat ek kinders van die Here is wat vir ons voor uitgegaan het wat al klaar by die Here is dat hulle kroon of dan hulle reg doen is as te ware 'n sigbare dis asof hulle die embleme van hulle regdoening die heeltyd by hulle dra. As jy noualê kyk, dan het, as dit asof jy hele getrouheid, eerlikheid, reg en leiding ensvoorts kan letterlik sien in eien waar ons vandag eien ons kleredrag en kleur en al hierdie uiterlike dinge in die geesteswêreld en wanneer ons eendag by die Here gaan wees, is die kentekens wat ons gaan dra is hierdie reg leef en reg doen wat ons saam met ons sal dra. God se standaard uiteindelik word gemeet aan ons einde. Dit is 'n topik waars baie kan praat, maar ek onthou onlangs iemand hier oor gepraat. Hy sê nou al baie begrafnisse gedoen het en onlangs het ek uh, betrokke hier in ons dorp by iemand wat pragtig die Here gedien het en wat nou oorlede is. En dan sê hy in Titus, nê, nee, dat die wat uh, die Here ken, ons leer nie soos die wat nie hoop het nie. En jy, julle mense, jy kan 'n ateës kry, hy glo nie in God nie, hy's 'n rebel teen die Here, hy wil sy eie ding doen. Maar laat ons by 'n begrafnis kom. Daar's 'n duidelike enige begrafnisondernemer sal dit vir jou vertel dat daar's 'n duidelike wesenlike aanvoelbare verskil tussen 'n begrafnis wat jy hou vir 'n gelowige wat gesterf het en wanneer jy 'n begrafnis hou vir iemand wat nie die Here geken het nie. By die een wat nie die Here geken het nie word allerlei mooi stories opgemaak, maar jy weet dis die einde en dis finaalness vir baie. Daarom is die boodskap van oordeel julle so wesenlik belangrik dat terwyl ek nog asem het, hou gou jou asem op daar vir 'n oomblik. Voordat ek asem het, is genadetyd. Genadetyd om te sê Here oordeel my nou. Wys my fanaant, wys my nou waar ek dit mis, waar ek dit nie reg het nie, sodat ek kan verander, sodat ek kan groei, sodat ek hier genade kan ontvang om heilig in hierdie area te word en 'n veg te lewe. <coughs> nou ja, kyk, ek gouf iemand iets hier by gesê het, Chantel plaas lekker storieetjies, nie stories nie, sy plaas ehm um, skriffies en gedagtes by sodat jy kan okay, volg. Ehm um, uit die boek uit, so dankie liefling. <coughs> nou vir skoe my ek wil aangaan na rekenskap. Uh hierdie is 'n is 'n is 'n groot gedeelte as jy dit lees en, en jy gaan aandaglik hier lees waar jy sê elkeen gaan rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Uh um, jy lees hierdie woord oor en oor die lewendes en die dooies. Die koning wat sê dat weet wie gaan kom en wie gaan nie wat so geleef het. Matteus 25 is vir my altyd 'n soort van 'n rude awakening. Ek kon dalk so 95 Dit sou hopelik 'n audio gewees het 'n rude awakening, maar hier's 'n nee, 'n rude awakening is 'n lewe waarheids awakening. My sê gaan weg van my al julle vervloekdes. Gaan na die ewige vuur wat die duiwels en engele vir julle voorberei het want ek was honger en julle het niks gegee om te eet nie. Ek was dorstig en julle het niks gegee om te drink nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het my nie gehuisves nie sonder klere en julle het my nie klere gegee nie, seker nie drink en julle het my nie versorg nie. Ja hootsugvroeg. Uh, en ek dink hierdie is vir my nogal belangrik. Ek ek wil dit opsom op hierdie manier sonom die alinootas met julle te werk. Julle kan dit self lees. Maar uiteindelik is die groot vraag Wat soek God uiteindelik die meeste van my? Ek bedoel ons kan nou die al die versies gaan en is verskillende goed, maar wat is die een ding? Ek hou altyd van 'n een ding. Uh, as jy fotografeer, is daar een ding wat jy moet doen tussen al die 10 en 20 goed wat jy moet onthou, maar daar's gewoonlik een mees belangrike ding en my fotograaf vriende sal vir my sê, "Jan, jy kyk altyd eers na al die lig." en die, die hoeveelheid lig en waar die lig vandaan kom en dan neem jy 'n voet toe. Golf met jou kopie afhou en dan gaan jy die hou slaan. Ek glo die onderwerp wat ons nou aanraak, die kwessie van vrug is die nommer 1 op God se lys waarvoor ons geoordeel gaan word. Ons lees dit eintlik al in Prediker 2 en ons het dit onlangs een van ons manne aan dey gegaan. Terwyl jy kan 'n nota maak, dis nie in ons notas nie, maar daar kom Salomo en hy sê ek het uh, gekyk na die lewe en ek het myself gaan geniet. Ek het gaan soekie begeerlikhede van die lewe en ek het nie myself onthou van enige ding nie. Ek het die lewe geniet. En dan sê hy dit is sinloos. Dit kan nie die som totaal van die lewe wees nie. Dan sê hy het homself te buite gegaan aan drank en hy het gedrink en partytjies gehou en ook dit het nie volling gehad nie. Tutai gaan werk. Hy het paleise gebou, hy het wingerde geplant, het boorde aangeleg en besproeiing en al hierdie wonderlike goed gedoen. Weerens het hy besef maar dit kan nie die lewe wees nie. Dan sê hy hoekom? Want wat is die nalatenskap? Niemand van ons leef vir ewig nie. Wat los ons agter? Wat is ons vrug? Onthou kinders, is sodat ons 'n nalatenskap fisies gaan hê, nê? dat iemand gaan erf, iemand gaan dit wat jy het ontvang en dan was die Ou Testament so reguit hier oor dat selfs 'n broer wie se vrou nie kinders gehad het en die broer sterf, moet hy broer met die vrou trou sodat hy vir haar kinders kon verwek sodat daar 'n nalatenskap sal wees. So die Bybel is baie duidelik oor die nalatenskap en ons vergeet dit baie keer. Ons lewe net vir vandag en ons noot vir vandag en ons krisisse van vandag. Maar hy sê in Maleagi 2:15 wanneer hy oor die huwelik ook praat. Ek wil hê julle huweliksverbond moet heilig wees en nie ontrou wees aan die vrou van jou verbond nie want ek soek 'n goddelike nageslag. Nou die volgende gedeeltes waar hy oor praat. Eerste die lamp en nie die drie gedeeltes moet jy in konteks saam lees want dit almal dieselfde einde so en die begin waar hy oor die lamp praat en die olie dis nie 'n belaglike ding. Niemand dis soos hom vandag uh, uh, uh ligte vat men het om nie ingeprop nie daar's nie 'n kragbron nie nou net so dwaas was hierdie magte dat hulle lampe gevat het met nie olie in nie So my gee nie die rede of verduideliking wat is die olie in die lamp nie. Dan vertel hy die volgende storie wat meer lig werp en dit is die talente. Die talent is 'n hele storie oor woeker en ontwikkel dit wat jy ontvang het. Dis weer 'n nalatenskap. Elkeen van ons het hul bronne, ons het 'n intellek, ons het sekere vermoëns ontvang en God verwag van ons vrug. Wat 'n boer plant 'n boom of 'n vrugteboom en verwag nie vrugte nie. Ek praat hierdie hele tyd met ons lemoenboere wat nou weer is een van ons lemoen uh, boere wat sitrusboere uh, wat Julle boerd van 23 hektaar uh ond wortel uh, of dan die bome uittrek want hulle het nie na gelang vrug gedra nie. Hy kan baie beter vrug opbrengs hê en hy plant weer iets net. So daar's iets hierin dat ons 'n legasie het. Dankie David. If you don't leave a spiritual legacy in your family, you leave no legacy at all. Well, wow, dankie David. Ah, fussdaf. Julle hierdie kry gif my hoendervleis. En en ek self, vir my eie lewe is, is is asof daai in my kop geskuif gekom het. Ek kan hard werk, ek kan allerlei wonderlike goed doen, maar wat is die nalatenskap in mense? Wat wat het ek gedisipel? Wie het ek gedisipel? Wie het ek grootgemaak? Wie het ek geleer? Wie het ek getrein? Wie het ek gehelp? sodat hierdie mense dit wat hulle ontvang het meer kan voortbeweeg. Selfs vanaand is dit juis met hierdie doel om in mense te belê en hele te belê sodat die woord van God verder sal gaan and there will be a spiritual legacy on what we do. So nou, ek vrug dra hierdie een ou het mos nou sy talent gaan begrawe. Jy sien, ek dink in vandag se konteks het John beweer dat dis fantasties die ou se geld gespaar. <laughs> hy was te bang om handel te dryf met hierdie geld. Maar gaan lees aan die einde, hy sê jou ontroue, 'n uh, bose slaaf. In ons boek sou dit getrouheid gewees het. Nie God se definisie volgens John beweer is ge, van getrouheid is woeker vermeeder verdubbel maak disipels maak vrug maak 'n nalatenskap vermeerder en en daar's iets daaroor wat ek dink ons ons mis as as ons dit nie gaan raak sien en mag die Here dit ook in julle eie harte vanaand sommer net weer kom lewendig maak Nou ja, dan die volgende gedeelte waar hy oor die skaap en die bok het, maak dit net nog duideliker. Hy sê waar moet jy dit doen? Waar moet jy hierdie vermeerdering hê? Kronke, wies wie se week gee klere en so voort. So daar kry ons die prakties daarvan. Nou goed, verder die kwessies van waar kinders van God se verwelkom. Kyk, sien dan Hebreë 12 vers 5 is vir my altyd 'n pragtige gedeelte. Hy sê en jy het die fermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seuns spreek? My seun, ag die tugtiging wat die en nie gering nie, en besuyk nie as jy deur hom gestraf word nie ek glo dit. Op 'n ander manier moet nie oomslaan en lam raak as iemand jou bestraf nie want die Here tigtig hom wat hy liefhet. Hy kastei sy seuns wat hom aanneem. As jy die tigtiging verdra, behandel God jou as seuns want wat 'n seun is daar wat die vader nie tigtig nie? Maar as jy sonder tigtiging is wat almal die agter geword het, dan is jy onregte kinders. Hm illegitimate. Uh, en hierdie is 'n goeie een, een hè, dat ons kinders van die Here verwelkom. En iets wat ons ons gemeentemense leer en almal met wie ons te doen het, wanneer jy deur enige iemand korreksie ontvang, wees dankbaar en sê dankie, want jy het so pas God se liefde beleef. <laughs> ons reken dat wanneer iemand ons aanpraat, sien ons dit onmiddellik as straf, ons sien dit onmiddellik as negatief en dit gaan jou nie aan nie en uh, ek hou nie van wat jy gesê het nie en ek stem met jou saam nie, maar glo my dalk jy beswiin dalk 'n ding mis maar daar's gewoonlik 'n 5% of 'n 10% stukkie waarheid in en enige korreksie wat jy ontvang en die beste korreksie wat jy kan ontvang is die van 'n kind. Wie, ek dink jy daar's 'n ouer wat al beleef het hoe 'n kind vir op hulle plek gesit het want kinders neem waar nê nee, en hulle sien hoe ons leef en uh, ja hulle kan baie keer net die ding op 'n manier sê wat jy weet. Is daar het ek kom So ons ontvang korreksie van enigiemand af. Ek het al die gemeente mense gehoor wat vir my gesê het, uh, ja Jan, ons sal van jou korreksie ontvang. Ons vertrou jou en ons respekteer jou, maar hierdie huiskerkkleier wat jy vir ons gegee het, uh, sy lewe is nie reg nie en hy wil vir ons kom korrigeer. Ja ons behoort koreksie van enige iemand te ontvang. Nou ja, daar's ek het nie tyd daarvoor nie, maar as jy Hebreërs 12 se bestudeer, die van julle wat nou lief is vir 'n lekker stuk vleis Bybelstudie, gaan kyk na die vyf woorde wat in Hebreërs 12 gebruik word vir tugtiging en daai vyf woorde is eintlik vyf verskillende vlakke van tugtiging wat jy deurgaan. So die eerste keer begin hy met lighten, exulting, exult beteken aanmoediging. Jy jy prys iemand en dan korreksie en dan raak jy uiteindelik by die plek van lyfstraf, scourgjing. So Daar's vyf vlakke, daar's vyf verskillende woorde wat ook die dissiplinêre prosesse so, bietjie verduidelik. En dit bring my by die volgende punt. Jy weet wanneer ons as kerk dan 'n oordeel, baie mense sê men die kerk mag nie oordeel, en dink ek goeie hemel, dis omdat die kerk nie mee oordeel oor die wêreldlyk like, soos hy lyk. Like, die kerk is voonderstel om die morele kompas van die samelewing te wees en ons dis ons mees primêre werk om die wil van God te verklaar en te verkondig. En jy hoef jy nie te glo nie en jy hoef dit te aanvaar nie, maar dis wat God sê. Jy kan wegstap Maar iemand moet dit sê en partyke wat ons te veel mense wen dat ons nie altyd die waarheid in regspraak wil gee nie. Maar een van die beginsels dan nou ook wanneer ons met die geestelike mandaat betrokke raak, is dat wanneer iemand en ek seet net 'n gedagte hierby. Wanneer jy al by vlak 4 is met 'n sekere persoon, jy reboek, 'n reboek beteken 'n harde skree, dis 'n dis 'n stemtoon van stop dit nou, jy het nou genoeg. Nou partykeer bring jy dit by 'n kind of by iemand in 'n gemeente waar jy daai vlak van dissipline het omdat jy al Die vlak 1 2 en 3 is Nou kom iemand van buite af en sê so, ooh, jy moet nie met my met mense so praat nie. Dis om verkeerd. En jy kom meng in in 'n dissiplinêre proses wat ander mense al jare mee padstap. En dis waar ons as kerkleiers integriteit moet toon. Dat baie keer stap mense van een kerkfamilie na 'n ander kerkfamilie want iewers het hulle nie korreksie ontvang nie of nie gehou van die manier waarop met hulle gewerk word nie en hulle groei nie. Dit is so 'n erg skeiing. Mense skei maar hulle weet nie wat hulle verkeerd gedoen het nie. Ja, nee, want dit maar nou nie uitgewerk nie. Maar het jy het geen begrip vir wat jou aandeel was en hoekom 'n huwelik nie gewerk het nie. Wie vir my sê jy het, jy het niks verkeerd gedoen nie en dieselfde geld natuurlik ook hier. Elkeen van ons behoort hierdeur te groei en te leef. Ek sê dit vir mense. Jy kan 'n groot nota hiervan maak daar oor in jou boek. As jy deur die proses van korreksie gaan byt, net vas maar dit net los nie. Moet net wegstap nie. Partyke kom die korreksie kron oor, partyke is dit te hard, partyke is dit te sag, partyke is dit so bietjie uh misinformed en al die inligting is nie reg nie. Maar vat dit anyway. Haal iets soos 'n vis eet, haal die grate daar uit en groei daardeur. Eerder as wat jy nou weer begin kritiseer en oordeel en die ouens wat met jou gepraat het, nou weer oor hulle opinie het. Hierdie gedeelte aan die einde by my bladsy 132 in die PDF Psalm 119. En ek wil jou sommer uitdaag kan lees dit hier. Gaan lees Psalm en sien hoeveel keer Dawid sê hoe lief hy God se oordeel het. <laughs> Julle hierdie vers het my vir 'n week stil laat sit. Ek het dit oor en oor gelees en gedink, "Wow, Dawid." Dog is dit hoe kom jy nie liefling van God se hart was. Dawid was nie bang vir God se ondersoek en lig nie. Hy sê Here ondersoek my niere, ondersoek my hart kom. <laughs> wow, moet dit nie jy, elkeen van ons se hart wees dat ons nooit bang is en skaam sal wees om te sê Here, kom ek gee ons nie. Nou verder wil ek nie te paar stellings maak rondom die kerk in roos oordeel en hierdie is belangrik rondom straf want daar is 'n verskil hè oordeel is wanneer jy fout uitwys kritiek nee daar's 'n punt waar jy 'n beoordeling maak maar straf is wanneer jy nou die persoon wegjaag daar's 'n strafuitdiening nou partyke is dit so dat die kerk en julle sal sien Later gee ek hierdie skrifverse van dat die Bybel regtig skryf gee oor as hierdie mense die dwaaling in die kerk ingebring het as hulle nie luister nie, moet hulle nie weer groet nie. So daar's 'n straf. Maar kyk nou hierdie sinnetjie. Die, die kerk se straf en oordeel is die van 'n mens en is altyd tydelik. En 'n baie goeie voorbeeld daarvan is 1 Korintiërs 5 en 2 Korintiërs 2. Ek kan oor dit onttoe hierdie twee versies praat want ons is deur hierdie proses waar iemand gruwelik gesondig het en dan is daar 'n oordeel. Ons gaan nie met jou praat nie, ons gaan jou nie groet nie en daai oordeel was 'n strafoordeel geweest wat oor iets wat iemand gedoen het wat 'n leier was en hoe dit 'n hele gemeente kan infiltreer en, en baie mense se lewens aanraak. So 1 Korintiërs 5 vers 1 sê Paulus, hoekom het julle hierdie sonde nie aangespreek nie? Want dit dit filtreer die kerk, dit besoedel die kerk nommer die kerk heilig is moet jy dit aanspreek. Maar dan 2 Korintiërs 2 wat jy kan dink is nou 'n hele klomp maande of selfs 'n jaar later kom Paulus oor dieselfde persoon en hy sê nou moet jy hierdie persoon genade bewys. So die die persooniese hart vir hart oor die straf wat jy oor die persoon uitgeoefen het. En so ek wil dit baie duidelik maak. Wanneer die kerk met 'n spesifieke persoon deur 'n bestraf proses of 'n dissipline proses gaan, moet ons daai proses respekteer en verstaan dat dit duidelik is. Wanneer jy bloot iemand oordeel oor iets wat hy gedoen het, dalk het hy dit regtig gedoen. En jy hou dit net vir die res van jou lewe teen daai persoon. Jy sal algeenomme nie met hom kontak hê nie, want jy weet nie as hy daai persoon intussen berou het, bekeer by 'n ander kerk, die Here pragtig gaan dien, maar jy het nog steeds 'n enkele oordeel oor daardie persoon. Julle daardeur moet ons werk. Ons oordeel is altyd duidelik want God kan enige een van ons se harte verander, draai, bekeer en ons het iewers in ons kop het ons gedink, ons het nou iets oor iemand te sê en ons het daai persoon in ons koppe vir ewig geoordeel. Dit is eenvoudig die Bybels nê. Dan verder verduidelik ek maar net wet hoe dit nodig is om uit 'n vriendskap en ek het al dit so baie gebruik wanneer ek met manne ernstig gepraat en ek doen dit Ek sê moet jy vir my bediening dat ek glo dat net soos wat ek kan liefde verkondig en genade verkondig, moet ek ook van tyd tot tyd as 'n geestelike pa met 'n man gaan sit en ontalsole doen met 'n vrou en ons sal ernstig met hulle praat oor iets. En dan wanneer ek begin, sal ek altyd so begin. Ek kan wegstap, maar omdat ek vir jou lief is, omdat ek jou vriend wil wees, omdat ek niemand sal dit doen wat ek nou doen. Nie moet ek met jou praat. So jy dit vir my ontvang as ek vandag met jou hier oor praat. En jy het dit nog nooit in nege gekry nie. En dit is nog altyd die konteks van wanneer jy mens met iemand praat oor 'n probleem of 'n fout wat jy raak sien dat daar kan groei plaasvind. Want ek gaan ook nie van jou wegstap oor die verkeer nie. Ek stap saam met jou sodat daar kan groei plaasvind. So ja, hier is die kwessies oor verkeerde oordeel. Ek gaan nie te veel tyd daaroor spandeer nie. Kan jy die opskrifte gou deurwerk om iemand anders se gesag en hanteering te oordeel wat nie aan ons gees nie. Romeine 14:4 sê dit baie mooi. Jy kan nie iemand anders se dienskneg en die hanteering van daai dienskneg beoordeel nie. Dit is nie jou plek nie en nie betrokke raak nie. Net so wanneer ons nie betrokke raak in in 'n gesinsding nie. Buite as ons gevra word en ons kan natuurlik vir 'n gesin vra, kan ek betrokke raak, kan ek help. Maar jy moet toegee dat binne 'n sekere gesinskontekste is daar sekere verloop en dinamiek, die dinamiek. Nou, die die waarheid natuurlik net daaroor ook is dat ons skem ons nou wanneer mense met straf en oordeel te buite gaan en te ver gaan. En ek wil net vinnig hierdie balans gee. Hierse boek geskryf deur 'n uh, familie sielkundige. Uh, ek sal dit op die uh, groep later plaas. Um, en dit is vir my seker die beste boek wanneer dit kom by ouer opvoeding van hulle kinders en sekerlik dan ook onderwys is. En die boek gaan net hieroor dat dissipline en liefde is nie die een of die ander nie. Dit is albei altyd. Met ander woorde, wanneer jy dissiplineer met liefde teenwoordig wees dat die kind liefde kan beleef, maar wanneer jy liefde gee met daar ook genoeg dissipline teenwoordig wees. Dis die heeltyd 'n samewerking van albei. Die meeste van ons hak vas dalk net by dissipline en ons dissiplineer en skry ei en baklei en raas en daar's nie genoeg liefde nie. Anders wil ons net liefde wys, maar daar's nie dissipline nie. Hierdie twee is soos 'n linker en 'n regterrand. Ons moet dit altyd saam doen. Dit maak dit baie moeilik, maar dis hoe dit werk. Kos 'n bietjie meer moeite. Ons om iemand vanuit 'n toeskouerrol te oordeel, veroordeling en straf toe te pas, hele iets vir my 'n groot ding. Werklike groot ding. Eerslike, mense, daar's op die internet nou so baie mense wat opinies het oor regerings en politiek en oor maatskappye en oor mense. En hulle maak aannames en hier nou Makoland het ons gesê ding wat sê het jy die kerk vasgehou. Was jy daar? Is jy in daardie maatskappy se se raad? Is jy deel van die bestuur? Behoort jy aan daai maatskappy? Is jy nie binne werkinge van daai maatskappy of nie? Is jy binne daardie kerk? En, en ons maak vanuit 'n toeskou. Ons is verskriklik lief om dit te doen en ek wil vanaand as ek amper dit kan uiteroep en sê mense as jy in 'n toeskouer rodonigheid is as jy, nie, nie, nie. Is jy is nie in die span nie dis ons wat oor die bokke beklei en oor die afrigter maar jy's nie in die span nie jy's nie deel van die keringskomitee nie jy's nie deel van die dinamiek nie en natuurlik ja is die span dalk verloor en speel sleg en jy het die opinie wat jy kan gee wanneer jy na die TV kyk maar weet jy albei geraas albei opinies en beklei en <laughs> moan and groan gaan niks verander nie Wat kan dit verander? Die ouens wat in die geveg is, moet tog mos nou daar die dinge doen verander. Dan moet die afrigters verander of die spelers moet verander. Dis tog die ouens wat in die spel in die spel is. En jy leer, daar's iets in die woord wat uit die skrif van Dawid kom en hy sê bepaal jou by jou eie goed. Moenie jou bepaal by dinge wat vir jou te hoog is nie. Jy wil ons leef elke dag in my buurt, in my straat, binne my wijkkomitee van ons wijk, van ons dorp, daar waar ek wel gesag het. Wat doen jy daar? Maar jy wil opinies lewer oor die regering en oor die landswette. As jy dan wil, hou jouself verkiesbaar, maak jouself 'n kandidaat en gaan speel 'n rol in daardie platform of waar jy wil beweeg. Ons het mense geraak wat te vinnig opinies voer van die buitekant af en ons is nie nie binne werkende nie, nie. Ek kan vir jou eerlik op praat want ek beleef dit fisies in so baie gevalle waar selfs in ons eie dorp mense goed sê. En ons het begin om hierdie mense in te trek in die strukture wat wel aangestel is en sê goed, as jy dan 'n verskil wil maak. As jy uh, wil daar wees en wil help gaan en kom ons raak betrokke in die plek waar jy is. Ehm um, dis my vriend Ralph Meithers wat my nou hier uit Amerika bel, so ons gaan nou-nou as ek die klas met hom gou gesels. Goed ek maak klaar die oordeel sonder dat die Bybelse pad met iemand gestap is. Dit ken julle tog Matteus 18 wat sê as 'n broer sondig, beruspe hem alleen, val dan as hy nie luister en iemand saam met jou en dan eintlik as hy nie luister nie, maak jy dit publiek. So daar's 'n daar's 'n betrokke pad. Dis nie net 'n lukrake uh skiet van die kantlyn af waar jy mense wil korrigeer nie. Ons is lief om hierdie stelling te maak en jy kan dit ook daar iewers neerskryf. En dankie Jan Hendrik, ja, jy het die foon het gelei. Uh <coughs> jy kan dit iewers neerskryf, maar dit moenie mense korrigeer met wie jy nie 'n verhouding is nie. Dit is nou natuurlik nie die algemene reël nie. Partykeer het profete uh, God se oordeele gespreek met met niemand wat hulle in verhouding was nie. Jesus het oordeele uitgespreek oor die Fariseërs en hy was nie met hulle in verhouding gewees nie. So daar is 'n uitsondering, maar In die algemeen is dit belangrik om te sê wanneer ek met iemand 'n dissipleskap pad moet stap en wil stap, moet ek 'n verhouding met daardie persoon wees. Jou oordeel is nie waar of regverdig nie. Ek dink ons beleef dit baie, dis vir 'n kind baie sleg wanneer hy pakgryf iets wat hy nie gedoen het nie en daarom moet ons weer eens direk. Ek hou nie van omstandigheidsgetuienis dissipline nie. Ek wil self 'n ding gesien het. Ek wil self gesien het daai persone wat hierdie ding gedoen dan het dan ek die mag en die reg om met daai persoon aan te te pro oud want ek het dit nie by hoor sê gehoor nie ek het dit self gesien en dit help die dissiplinêre proses om nie regoordeel toe te pas nie het gevolge gaan kyk gou maar hierso jy lê rum is nie mooi nie weet jy nie dat dit 'n bietjie suur deeg die hele deeg suur maar in 2 Korintiërs 10:6 sê, sê ons is gereed om met elke ongehoorsaamheid af te trek en sodat julle eie gehoorsaamheid volkome is. Daar's iets daarin. So ek nou nog gesê het Christus is die oordeel. Hoe meer ons reg leef, hoe meer gesag het ons. The level of your obedience determines the measure of your authority. Die die lewe van reg doen. Dink gou nie sanger die sanger wat presisie reëls van stemoefening en lig lig gebruik en asemhaling al die oefeninge presies reggebreek het gesag almal luister mense weet al sangers wanneer hulle saam sing daar sing daai ou note wat ons nie kan doen nie en dit kom deur daardie oefening presisieheid en eksekteit van afrigting wat gevolg is die laaste uitweg wat niemand natuurlik bevolg nie ek het voorheen hiervan gepraat hier is dit nou is wat is die opslite uitersste strawwe die kerk wel kan gebruik. En dan sê hy ook die mense wat reders, gierards, rowers, afgodsdienaars, twee drugg en aanstoot, man wat partejskap wat uh, ordelik wandel, iemand wat ons in die woord en in die brief nie gehoorsaam nie. So hierson sien ons iemand wat tugteloos is. Dis die lysie wat ek noem God se se ultimate onthou en en, en dissiplinêre proses dan Hendrik sal weet as daar jou growwe uh, oortredings nie en dis goed wat Ja ek as jy hierdie goed doen gaan jy dadelik jou werk verloor. En ek noem hierdie lysie, ek kan hom maar deur dit gaan is God se so grilwe uh, oortredings. As jy hierdie goed doen, dan moet daar ernstig op getref word en moet dit ernstig hanteer word. En ek verba wil tog waak om te sê dat ek dink die kerk het iets hiervan verloor. En dis hoe so kom ons sout laf geword het en ons nie meer gesag in hierdie wêreld het nie want hulle sê julle doen dieselfde dinge wat julle van ons meer wil beskuldig kan nie eindig en wees ons om te oordeel ek hoor dit baie en uh ons het begin bid as gemeente en dit is iets wat jy saam met my kan doen kan jy asseblief net die deel herhaal wat oordeel wat tydelik is vir Alibonet uh um, Ja, ek ek gaan net gou vinnig terugliebenet wat ek daar net eenvoudig bedoel is dat wanneer jy 'n regspraak, soos nou in hierdie geval, wanneer jy iemand nie groet nie, want hy is nou die straf word baie duidelik by hierdie vers uitgemaak het. Enige iemand wat wreë, wat 'n geweldige aard is, wat tweederadig veroorsaak het ensovoorts. Hierdie persone moet jy nooit weer groet nie, sê die skryf. Jy moet hom as 'n as 'n 'n buiteling persoon behandel. So dis straf En dit is presies wat ek hier bedoel het na gelang van die gedeelte in 1 Korintiërs 5 en dan weer 2 Korintiërs 2. Dat hulle dit daar gedoen met 'n man wat by sy eie uh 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 um, hoe dit nou gebeur, dis so familie ding van 'n skoonmoeder en, en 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 dit was 'n seksuele misbruik. En dan kom Paulus en hy het dit baie ernstig aangespreek en 'n oordeel oor hierdie persoon uitgespreek. Inteendeel, hy het hom oorgegee aan Satan. <laughs> maar daai oordeel is duidelik, julle. Andersoe dit was net vir 'n jaar. Dit beteken nie ons het ewige oordeel om iemand totaal af te skryf en net 'n oordeel oor daai persoon te vel nie. Dis wat ek daar bedoel. So ek ek glo julle sal dit verstaan, gaan lees daai gedeelte weer mooilekke, deur. Goei, ek ek wil hier afeindig, wie is ons om te oordeel? Ek wil net dit sê. Ons het ons het begin bid en ek dink is dit wat ek vanaand mee wil eindig. Dat die kerk in die wêreld het regters nodig. Ons het goddelike regters nodig. Dink aan die sondekommissie, ons dink aan chief justice Mgoeng Mgoeng, uh regters wat respek afdwing in 'n gemeenskap en 'n samelewing. En ons het begin die Here vra, Here rig regters op in die kerk, want oordeel van God begin in die kerk en ons behoort in die kerk leiers te hê wat as geestelike regters kan regspraak lewe. Wat kan vrede maak deur regspraak? En ons sien dit in die Bybel die die uh, regspraak wat die Here gebring het deur Moses. Later uh, sien ons dit weer hierdie regspraak selfs in Salemo en hierdie regspraak jy bring soveel genesing. Dis moeilik. Niemand van ons wil hier in betrokke raak nie, want mense aanvaar dit nie altyd so maklik nie. En ons is ons is ons ontvang moeilike teek. Die meeste van ons en dan is ons soos 'n vis. Jy spring rond, <coughs> maak al oor aan lelike geluide, maar uiteindelik jy liefdevolle dissipline wat uiteindelik groeiende so so persoon se lewe bring, dit soveel vrug. Soveel vrug wanneer hierdie persoon begin reg leef, begin dan soos ek sê op die noot begin sing, <laughs> begin om die Here te verheerlik deur hulle lewe. En is dit nie uiteindelik wat vir ons almal geld nie. Uiteindelik is niemand van ons boke korreksie nie, nie, ek, Chantel of enige iemand. Almal van ons behoort onsself oop te stel om korreksie en groei van mekaar te ontvang en daardeur te groei. En die einddoel is Jesus. Jesus, hy is die liniaal. Nee ek kyk leefstelling nie dit van halweste of van enige kerk nie. Uiteindelik is Christus die maatstaf. Amen. Alraai. Kom ons kyk ons het 'n paar minute oor vir vrae as daar van julle is wat wil vra vra dit is 'n moeilike hoofstuk. Ons kan natuurlik sekerlik nog baie meer hier sê, maar jy is baie welkom. Dit is altyd vir my lekker as jy begin vra vra want dan voel dit vir my ons gaan altyd so 'n bietjie dieper. So gebruik jy jou tyd en kom ons kyk of jy iets wil bysit. Dit is baie seer wat sê net goddelike mense kan kan geestelike mense kan geestelike sake beoordeel. Wat bedoel hy presies daarmee? Ja, hy sê dit in uh, 1 Korintiërs vir beël my 1 Korintiërs 1, 1 Korintiërs 2. Euh waar hy oor praat dat geestelike mense kan geestelike goed beoordeel. En ek dink dit is heeltemal presies so dat as jy nie gevul is met die Heilige Gees nie, nie in tale praat nie, nog nooit fisies gebid nie, nie die werkinge van die Gees verstaan nie, kan jy nie geestelike dinge beoordeel nie. Jy weet eintlik nie waaroor dit gaan nie. Ek onthou iemand het my eendag kom sien oor TB Joshua en, uh, en voor wat hy nog enigsins verder gepraat en het, vra ek dit vir hom, ek sê oom, "Vir hoeveel seker is dit jy al gebid? Vir hoeveel mense het jy al die hande opgelê?" En hy het gesê nee, ek het nog vir niemand gebid nie. Ek sê, "Wie weet wat, dan gaan ek nou nie eens met jou verder praat oor TB Joshua nie." <laughs> dit beteken nie dat ek wat hy doen alles nou nou erken hom nie. Ek het nie oor hom 'n opinie te vel nie. My beginsel is net dat ek sê as ons vir o goed oor goed praat wat ons nog nooit beoefen het nie. So bly dit uit. So dit is so dat geestelike goed wanneer daar geestelike manifestasies gebeur, 'n uh, profesie wanneer daar bonatuurlike goed gebeur, kan deur alleenlik mense wat geestelik is en wat in hierdie geestelike goed beoefen is en daan ervaring het beter beoordeel word. Kom ons kyk, is daar nog iemand? Uh dankie, dit is 'n onderwerp wat min hanteer word Annelie. Ja, verseker. Sjoeg, uh ons praat nie baie oor nie en tog is dit so belangrik Annelie sê as jy so kundige uh daarvan MoMbela en en dit is dit is belangrik Julle. Ek dink uh in opvoeding Ek dink as jy 'n berader is as jy sulkendig is wat doen jy tog maar as om met iemand te begin werk oor 'n sonde 'n misstap uh moet bereik en dan begin jy maar dissipline pad met daai persoon ook tog stap. Jy doen dit liefdevol en jy wys uit wat hierdie persoon bedoel. Ons nou, het nou alle mooi woorde daarvoor, kognitiewe terapie en sovoorts. Ehm um, Engels is belief terapie en sovoorts. Maar dit moet alles doen met watter's God se riglyn? Wat is God se woord en hoe ons daarmee in lyn kan kom. Die nie natuurlike mens nie, die dinge van die gees nie. Ja verstaan nie die dinge van die gees nie. Ja, Rosa, dit is so versekerlik. Uh, is daar nog enige vrae? Julle is welkom. Jong, hierdie is lekker. <laughs> Onbevagt. En en natuurlik, ek moet dit net sou bysit terwyl jy nog nou 'n vraag of twee bysit dat uh die mense het al seker gekry. Julle, ek wil nie vanaand as ek die hele hoofstuk gaan Ek weet ook nou van waar kerkleiers mense aangespreek het onoordeelkundig, nie genoeg inligting gegee het nie, nie die betrokke sake weggehanteer het nie. Daar is soveel misbruike van hierdie hele dissipline kwessie. So, en daarom moet ons daaroor begin praat. So ek ek wil eintlik hierdie hoofstuk nie die finale antwoord hieroor gee nie, maar net sê kom ons dink hieroor en begin hieroor praat want dit kos oefening en jare se ervaring om beter en beter te raak in terme van hoe jy regsprake lewer en mense kan help. Ja, ehm um, Gertrude Ferreira kan ons harder geoordeel word hoe meer ons ander oordeel, dink so. Ehm um, die skrif sê dit nê. Hy sê dat wanneer jy ander oordeel met dieselfde maat wat jy ander oordeel, sal jy geoordeel word. En dan sê die skrif ook in Jakobus 3 dat ons wat ander leer, gaan strenger oordeel uh, ondergaan en dan veral as ons dit al reeds weet, dan as jy die waarheid weet en dit nie toepas nie, is daar 'n strenger oordeel. Hm. Ja, dit is daar nog iemand. Uh, en dan gaan ons afsluit. Ek sien ons tyd is amper op. Is so lekker, ek so bly vanaand het alles gewerk. Ons het spesifiek daarvoor gebid vandag dat alles mooi gaan werk en dat daar nou nie weer 'n foutjie gaan kom nie. Ons is so dankbaar vir die tegnologie reg werk. বাইter net die foon so, gelei. Ja, ja ja. <laughs> uh kom aan, is daar nog iemand wat 'n vraaggie vra? Jy is so welkom. Hierdie is 'n is 'n groot onderwerp, groot hoofstuk. Uh gaan lees hom weer lekker bidendeer. Jy het ons het albei rolspelers hier nodig, almal van ons moet groei om dit kan eerlik vir iemand op 'n verkeerde wy sê. Hy sê in, in Lukas 17 as jy beroef teen jou sondig bewus by hom. So dis belangrik dat ons almal groei hoe om te kan met iemand eerlik praat oor 'n fout, maar ons moet ook almal bereid wees om aangepraat te kan word. Gert, right. Jan, ek dink dit is ook belangrik nee, om te Esri. onthou, esie wat sê die persoon wat ek wil korrigeer het ook vlees. Het is <laughs> ja. Dit is Sondag gebid. Dit is hard. Ja, dit af. Ja, so. Is dit mooi? Ek sê ek het Sondag hier oor en ek wil julle aanmoedig. Um, ek het Sondag so 'n preek weer oor gepreek vanoggend gou vinnig en hom ook op die blad gelaai. Gaan kyk hom gerus, dit is 'n lekker boodskap oor hoe om met mense te werk. En iets wat so kosbaar is van Jesus is dat hy was altyd gefokus op die hart want al die hart ons staan die dade, die woorde, dit wat ons doen, ons gewoontes, hoe ons na die wêreld kyk. En Jesus was altyd gefris om die harte genees en dit is bevryding, né, wanneer ons iemand korrigeer, wil ek die persoon se hart gesond sien. Dis nie net om iemand pak te gee op sy vlees of sy ego of net uh, argumente te hê en toe vra en hele dit dit maar kom mens moeg maar uiteindelik gaan dit alles oor die hart en ons wil uiteindelik wil ons weet ons praat met mense in die hart. Eh uh, dan maak dissiples van mense, hoe kan ons voorberei om om te dissiplineer wanneer ons nie ondervinding het nie? Dit sal weer daaroor. Ja, dis 'n goeie vraag Adel. Ek ek dink Die die eerste plek waar ons kan begin om om iemand meer te kan reguit praat is wat ek nou net aangehaal het in Lukas 17. Almal van ons sal is by 'n plek deur iemand wat teenoor ons oortree en dan sê die skrif wanneer iemand teen jou oortree, bewys vir hom. So ons moet almal leer om konflikte hanteer. Ek dink as ek Konflikkursusse is een van die moet wat enige persoon iewers in sy lewe behoort te kursus daaroor te doen om te lewe werk mediasie en hoe werk konflik hanteer want ons almal was in 'n sulke situasie maar wat almal van ons doen die meeste van ons ons kinders en praat na die tyd oor wat ons wou gesê het eerder as om daai persoon te konfronteer en sê weet jy wat jy gaan nie met my so praat nie weet jy nou gesê ek stem ek nie mee saam nie of ek gou nie daarvan nie of dit is nie vir my aanneemlik nie en ons behoort te kan dit so hanteer maar ons is maar almal bang vir konflik. Uh korrigeer en Hoesdum, ja, ons het baie baie wysheid nodig en ek dink die wysheid ek het dit nou so mooi opgesom, is dit wysheid is hard. Ek het al soveel keer geleef wanneer ek die hart verloor. Maak nie saak wat ek gesê het nie, dat ek het ek daai oomblik van korreksie verloor. So, ons wil die hart altyd behou en Esriela wil ek ook aanmoedig. Sy doen seker pragtige goed hier ook vir kinders want hierdie goed ge, is ook geldend van hoe ons ons kinders groot maak en ek wil julle aanmoedig om te gaan kyk na Dare to Share, ehm um, SVG wyse wyse raad oor uh, hoe ons ons kinders groot maak sodat jy jou kind se hart nie verloor nie. Ja, amen. Almal sien die hart is die antwoord. Ja, dis die lekker een. Nou ja, ek dink op daai noot gaan ons almal sê dankie dat jy vanaand weer deel was en eh ja, hierdie woord saam met my kon deurwerk. En ek gaan so hopelik vanaand gou nog begin werk aan 'n vraelysie vir julle om aan te werk vir huiswerk. Ehm um, en en ek hoop dit alles help sodat ons kan aanhou groei. Vader, ons kom nou u toe en ons wil vanaand Heilige Gees werklik ons harte kom oopstel en sê Here kom kyk na ons hart kom ons skuns neer en ons skuns die meditasie van ons gedagtes ons hart en Here kom en koer hier ons lei ons wys ons rig ons vermaan ons bring ons Here in 'n plek van waarheid sodat ons in waarheid ook verander kan word Vergewe ons Here vir enige trills en meer waardigheid wat ons dink ons is beter as enige iemand want u woord sê dan die oomblik wanneer jy dit nog dink het jy al klaar gestruikel. Help ons heewe dat ons in nederigheid altyd in nederigheid sal oop wees dat u ons korrigeer en groei en dat ons aanhou sou leer, aanhou verander sodat ons meer en meer soos Jesus kan wees. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Carita, sra, vind ek korrigeer jy almal of net 'n broer? Daal kan jy nie. Ah, ja, daai is 'n belangrike een, Sarita. Ja, absolute belangrike vraag. My advies is ons korrigeer altyd binne die kerk, die familie. Die buitekant visse, jy vang nie jy was nie 'n vis voordat jy hom nie gevang het nie. Wanneer ons wel uitsprake maak in die wêreld met ongelowiges, met mense wat glad nie die Here dien nie, is 'n ander praktyk. As jy gaan kyk na Jesus, Jesus se korreksie was nou die Fariseer skrifgeleerdes, die sogenaamde Christene van daardie dag, die sogenaamde godsdienstiges en heiliges van daardie dag en hy het glad nie teruggehou nie. Hy het sy disippels gekorrigeer maar die Sondag sê dit welkom by hom gevoel. En ek dink dis 'n baie belangrike vraag daai is dat wanneer ons na buite toe werk, moet ons met baie groot omsigtigheid te gaan. Dink maar aan iets soos wat ek nou baie baie by mense hoor, jy's nou in 'n werkplek waar die persoon die naam van die Here uitelik misbruik en gebruik. Natuurlik moet jy daai persoon help. Jy moet dit met soveel omsigtigheid doen om te sê, "Weet jy, jy kan sekerlik sê net wat jy wil. En jy kan doen net wat jy wil. Jy's jou eie baas en jy hoef nie nou my te luister nie. Maar ek vrae vriendelik. Euh as ek so van jou ma of hoe sou oor jou geliefdes praat wat vir jou waardevol is, gaan ek nie vir jou sleg wees nie. Moet nou nie so op praat oor die persoon wat die begin in die einde van my hele lewe en hart is nie. So jy kan mooi vra, maar ons kom nooit uit 'n posisie van meer waardigheid en van afpraat na die wêreld om hulle te korrigeer uh en en dan verloor ons mense nie. So ek hoop ek gee daaroor uh goeie perspektief en dat ons daarin sal leef en vandag. Nou ja. Amen. God bless u. Vrede en genade vir julle. Skryf vir ons julle getuienisse deel met ons waar die Here met jou jou laat groei, waar die Here in jou werk. Dis vir ons lekker om te hoor, dit bemoedig ook vir ons. Seën en genade.